Ja, vakantie het nog nie begin nie. Van ons swemspan sterkte teen Kimberley hoor. Moenie komkommer nie, van jaar swem ons hulle onder die water. Dis aan die kwartaal afgehandel. Julle moet o ja, die sanggroepie. Hulle neem hierdie vakantie deel aan 'n landwyse sing- en danskompetisie. Sterkte hoor. Vipin Patel's happy travel at your service. Pa! Die skool se begroting is so 'n bietjie uitgeput. Maar pa! Dit lyk vir my meer soos 'n konsentrasiekamp. Eerder soos 'n wax session. Ek dink dit gaan lekker wees. Jy is duidelik nog nie gewax nie. Jy gaan seker maak, die laaste ding op meneer Conradie se brein is musiek. Nee, ek dink rarig nie. Ek is seker 'n mooie dame soos jy sal aan iets slims kan doen. Want jy laat my snak na my awesome. Welkom by Sunwar River Lodge. Maar vir julle, kamp kan nie dood. Ek een backblasies nou. En nou staan jy voor my. Jy maak my knieën lang. Julle is besig om my moermeter in die rooi te ref. My kinders is hier om te oefen vir 'n sangkompetisie. Dis nou genoeg. Dis genoeg. As ek sê dit is genoeg, het jy gehoor probleem? Ek wil nie kwaad gaan slaap nie, wil nie jou seer maak. In my boek as jy kinders lei hanteer soos mense nie robotte nie. Mens versigtig om iemand te oordeel om wie se skoene jy nog nie geloop het nie. Jy trek my strei nie, dis die begin, maar nie net vir my nie, sê my hoe jy voel, en wat ek moet doen, ek het my hart het al finaal op jou verloor. Ek sien blind hier morgen, ek sien hoe die meisjes flauw vallen elke keer as jy sing. Meneer, ek dink ek's verlief. So koop die kinders gaan okay wees. Hulle is het al belot. Kom on, jy weet dis nie waar nie. Omdat hulle nie uitblink in sport nie. Hulle is nie anders. Mense moet ook bang wees vir anders. Eendag was ons groter. Eendag was ons groter. Natuurlik gaan ons wen. River rafting, hier kom die backflip. Yes, ek sien so uit op die river rafting. Ek's okay.